Right, so niks anders wat ek kan rapporteer hierso nie. Alles lyk vir my in orde. So ek sê dit of my mooi uitgetrek hierso. Hallo en welkom weer hierso by Farm Space. As julle nou alle stroper bodde en blaaie gesien het, dan vind ek nie regtig bodde en blaaie nie, maar hierso is dit vir hom uitgetrek. John Deere S660 vir hom baie mooi uitgetrek. Kwaliteit trekker en implement veiling 21 tot 24 februari. Onthou ook, eerste ding is, as jy financiering soek, auction finance, tweede ding, King Price Pay as you farm. Ons sit om 'n tracking unit in, jy kan sien waar is die stroper en hoe hy werk, en dan kry jy 2 maande step-off versekering op hom, net die basics, sonder drivetrain en hy goed, sien een ongeluk om al die lekker nommerkies, of sy uitbrand, al die dinge, so dan is hy gecover. Right, so, kom ons duik bykie onder die ding in, en dan wys ek julle, hoe lyk hierdie S660. Right, ou, so, ek ons begin hier by die begin. Moes om net by voorbaat vir die manne dankie sê. Hulle het nog my mooi uitgetrek, het maak altyd alles net soveel makkeliker. So, right, kom ons begin so met hier by sy, aandryf ketting, aandryf belt van die, van jou drom, van jou slikketting. En dan gaan ons sommer gaan eindig ons so by die slikketting op en van die dag het ons hom mooi om deurtrek. Ok, belt, baie mooi. Jy gaan nog ver stroop met hom. Ek kan nie enige issues daar so sien nie. Dan kom ons duik hier so in die onder sy vlerke in. So eerste ding is, ons gaat hier na die fan toe. Fan se blades is baie mooi. Jy gaan nie baie vinnig hierdie fan moet vervang nie, so hy is rarig in 'n baie goeie kondisie. Dan jou spesifiek jou beaters op die router in die voorkant. Hulle is nog nie rarig gesluit nie, normale sluitasie op hom is 'n 2015 stroper, het al bietjie gewerk, maar niks wat jy nou vinnig oor te worry dat jy dit moet vervang nie. Hierdie flights op hierdie augers is baie mooi. Jy kan sien daar so hoe hulle nog lyk, daai augertjies is pragtig. En dan kom ons kom net bietjie op, bietjie hulle in die agterkant. Kan wys. Okay, right. So daar was so sy beaters wat die op is in die agterkant van die drom. Is 'n interessante manier wat hulle hierdie konkawe opgesit het om hulle so half te stagger. So net vir interessantheid. Had jy een so het, een so, en het hulle die spacers ingesit het. Ek het dit nog nie gesien nie, in eerste van my. Weet nie wat noem jy dit nie, staggered approach. Right, so daar is die voorkant van die sif, ons gaan nou daar aan die achterkant inkom vir julle min of meer. Right, so, niks anders wat ek kan rapporteer hierso nie, alles lyk vir my in orde. So ek sê hulle het of my mooi uitgetrek hierso. Right, so kom ons gaan een bykie daar na die achterkantste belde toe. Dan kan ons bykie mooi kyk hoe lyk die gedaan. Ek wil hulle net so bykie perspektief gee. Ek het achtergekom, ek lyk om te nabij in die stroopers te beweeg die hele tyd op die trekkers. Routerbelt, by the way. Baie mooi, hulle sal nou nou soms sien sy sy print is ook nog mooi, daar is die ander ding wat ek gemis het, hier so sprockets op die ketting, is precies. Dan, enigste foutjie wat ek kan optel aan hierdie kant rarig is hierdie belt, die belt te dappe in daar so, maar die agente is op pad hier naartoe, hulle kom actually morgen, soos julle die video kyk is waarschijnlijk al hier gewees. Hulle gaan hulle 100, hulle sê, die boer sê 175 punt check op die stroper doen. Hy gaan hom totaal en al service, elke belkie wat een probleem het, wat een kraak het, wat ook al, dit sal vervang wees. So die belt, 100% reg wees, hy kom af, hy word vervang. Hy sê, hy is die lus van ons, is na die tyd nie. So hy geef jou een stroper, wat sy 75 punt check dienst gedoen, of 175 punt check dienst gedoen is, so jy weet, jy koop een ding wat reg is. Ok, dan die in die julle kan, hallo, hier oopmaak, vir julle gaan net, ek kan die sifkas wys,
is lekker dat hulle nou vir my oopgemaak het, nou het ons lig vir die camera. Lig vir die camera. Right. Sif is mooi. Ek kan nie sien dat hy gebuig is iewerster of wat jy gaan moet werk aan hom nie. So hy lyk my mooi. Daar is ons jou beater daar aan die bokant. Of jou, is ons een beater. Wat is my long. Hy het nie een chopper in nie. So gewone beater of jou, sorry, vergeet die goedse naam, man. Maar nou ja, die ding, oei, goed die uitgooi, of so. Right. As hy toe. Ok, kom ons duik hier om. Dyson is naaks gewees het, as ek nou geploeg het, had ek een stukkie van die boerse grond gekoop. Ok, jou spreaders, ek is sien, hulle het al bykie gewerk, maar hulle het hem nog weg, hy is bykie in die dun kant, hulle hem nog lewe in hulle oor. Nou, as ons ene keer wat bykie gebreek is, maar gemeen, jy kan een simpel plaatje daar opzet, as jy nou rarig wil, dan soort jy vir hom vinnig uit. Nou, ons gaat nou engine se kant toe, ons kom net hier, deur, ons begin hier by die tuilings, ach, die tuilings auger. So, flights, baie dik, jy gaan nie vinnig haring vervang nie. Dan, jy ding lyk nog vir my heel mooi, sy tension is reg, flappies is reg, en dan die selle aan hierdie kant. So, daar soos jou auger, ek jy voel, hy is dik, en hy is nog nie afgewerk, en die ketting ook, jy kan sien, sy tension is reg, hy is 100%, ok, dan, jou belde hier op die kant, ek kan nou sê, sorry, ek het vir jy niks om te rapporteer nie, maar ek is baie blij, ek het vir jy niks om te rapporteer nie, hy belde reg, alles wat ek hier kan sien, belde lyk vir my solid, is nie asof daar enig iets is om te vervang, hier so nie. Kom ons beweeg na die voorkant toe, dat ons een bykie kan kyk, hoe lyk hy voor. Sprocket, hier so, sprocket lyk mooi, ja, daar enig kan jy sien, het al een bykie gewerk, maar nou niks ernstig, nou binnenkant steen. Nou, hy gaan nog een hele ruk hard loop. Achter sprocket is baie mooi. Ek het gemaakt. Ek jy sien, het was een bykie gewerk, maar hy behoort nog een hele ruk te hou. Dan pensketting, lyk vir my goed. As jy kan kyk daar, hier is sy slats. Hier is actually slats, denk ek is nie te lang terug opgesit nie, en jy kan hulle nog omdraai ook, so jy hierdie kans nog nat nie, so jy kan hulle nog omdraai ook as jy so wou. Ja, dit lyk, ek weet nie of die, of hy so uitkom met die fabriek uit nie, of het is dit een patch, het hom bykie recht gemaakt het nie, hy het wel die groen verf, hier so ek denk, hy kom so die fabriek uit, ek sê seker nie die ons wat meer weet van hierdie John Deere goed, as jy nie mark is as jy stripper, hoort jy te weet, hoe lyk die ding, of dit die ware Jacob is. Right, so, al die panels is toe, alles is terug op hulle plekke waar hulle moet wees, nou kan jy hulle maar kyk hoe lyk ons stripper nou, so, kom ons gaan, sim een bykie binnen in die cab in, en dan wees ek jy hulle lyk die dinge, start ons om, hardloop een bykie dier die procedures, en ja, kyk ons of alles reg is. So right, nou is ons in die cab, ek het hom net van die gimbal afgehaal, het julle net, is bykie makkeliker om jyself van so rond te vat, so verskoon maas ons een bykie bewe. So hier so, instrument cluster, dit is wat hulle dit noem, julle panel hier met al die goeders, lyk baie mooi, ek kan nie sien dat hy enigis van die knoppies is, wat afgevat is nie. Sluit hem gauw een bykie aan, en kyk ons net hoeveel volle ronde ure ons op het. Next service, sê upgrade, 2400 uur, kom ons kyk hoe nawe aan dit is. By the way,
screen, receiver, alles gaan samen met die stroper, net soos jy hom, net soos jy hom kry. Ek hierdie AWS eer dingetjie sal uitkom, obviously gaan hy samen met die tafel, so moenie dink hy kom samen, hy gaat uit. En ja, so kom ons wacht net vir hom om te laai en dan was ek julle. Right, so ons het daarom gelaai, laat my so vir my eis, dis maar waar hy moet wees, 2280 ure op, 1600 router ure. Hey kerels, dis nie baie nie. Hierdie stroper is baie baie mooi, rarig, moet vir julle sê, is rarig, rarig mooi. So, kom ons, môre mooi klink die motor, en kom ons gaan druk sy gat, daarin, hoe dit is, ek kan hom goed daar indruk, en dan start ons om bykie vir julle. Right, nou ok, ons is aan die go, ek het nou maar net so, het is altijd so makkelijk om te film en die goeders te doen nie, so nie, so ons, nie, en ons is aan jou, so wat ek julle net wil wys is, kom ons, ons kan al keer dier een rat of twee of drie gaan. By the way, net so van interessantheid, as ek die specs kyk, 234 kilowatt, wat die XC60 het, en dan die rated power, en dan die power boost van 25 kilowatt, so hulle, het sou dat ek kry is, 234 en dan 249 kilowatt. So iwerster in die koers, ek is nie 100% seker waar hy val he, maar iwerster daar rond. Ok, so kom ons vat hom net gauw, hier is so basically deur van sy ratte, en dan kyk ons. Ok. Push button shift transmission. Oh, ok, ja, sorry. Right, wat nummerkie toe. Mooi. Nummerkie 3, padrad. Ach, kom aan. Dit is een padrad. Right, so hulle werk allemaal. Prachtig, nou gaan ons nou die gat indruk en dan, ja, laat hy loop. Right, so daar kan julle sien, gat is nou in daar so, ek kan net gauw, check so my in die spiel, en ek gaan vinnig die auger net een bykie uitvat. Kom die auger nou uit. Ja, hy werk mooi, ek kon nog nie, ek het vinnig gekyk, het daar opgeklouter sonder die camera, maar die auger lyk vir my mooi, as ek enig iets kon kry op hom wat ek kon fout sien nie. Right, so, nou, gaat ons gauw die router, mooi, kom mooi in, no problems, feeder, shop, en ja, dan gaat ons maar net dier die refs, nee. Het ons net kan as, eerste as, as wat so lyk, half asie, vol asie, ja, lekker lach ek even my eigen grapie. In elk geval, ja, dan kan julle sien, loop, wind, prachtig, jy is nog op milies gestel, 320 RPM's op die router, ja, ek nie wat, so, right, net sê die aircon werk ook, het ek net so maak, het nie in julle oor blaas heen, so kwaliteit tracker en implement veiling, sonder grense, jy kan maar die stroper koop hoor, jy sal nie spuit wees, ek is, rarig, dis, hy is heel, maar is niks wat ek kan fout optel op hom nie, soos hy sê, hy gaan nog sy 175 punt dienst kry, so dit gaan gedoen wees voor die tyd, so die 2400 uur wat daar op is, hy kry nou die ding, hy is nou 2280 uur, kry nog die service voor hy na jou toe gaan, so elke belkie, elke ding wat die eeuwerstere issue kan wees, sal reg wees, kom met sy receiver, alles, en dan Auction Finance, as jy wil financiering aansoek doen, kom met ons in contact, en dan onthou, kom met een pay as you farm versekering, so dit is vir die tye wat in die store staan, hoef jy nie jou versekering so hoog te betaal nie. In elk geval, dit is die van Farm Space af,
21 tot 24 februari, sien julle daar, krag nou opgewonde. Tot volgende keer. Groete.